Nou, as jy die week nie tyd gehad het om te volg wat die Twitteraad die kwyt raak nie, moet jy nou jou ore spits en moenie weggaan nie. Die hoof van digitaal by Jacaranda FM, Ronaldo Swaap, is hier by my in die ateljee om die week se gewildste hashtags en Twitter trends te bespreek. Goeienaand Ronaldo en welkom. Baie dankie, dis lekker om terug te wees. Dit was 'n bedrywige week hier by die huis en ons het gesien Danny Kaye is in die spervuur oor 'n paar goed, né? Ja, ek dink dit was 'n baie besige week vir Afrikaanse en plaaslike bekendes. Ons begin natuurlik by Danny Kaye. Ek dink as jy wil of ooit gewonder het hoe om Suid-Afrika kwaad te kry, dan kry jy 'n plaaslike bekende om te tweet oor ras en apartheid en witbevoorregting. En dis presies wat Danny Kaye gedoen het. Not enough white people. He says, as white South African, I'm constantly witness to a lack of empathy by privileged white people around me. My tweet reflects my reality. Ja, hy het 'n paar tweets uitgestuur op sy sosiale media platforms en Suid-Afrika was iets wat verdeeld. Daar het 'n paar groot figure soort van om gesê jy praat absoluut nonsens. En dat dit soort van nie eintlik is wat jy moet doen nie, want jy is 'n celebrity, jy moet net sing. Een van daai mense was natuurlik Helen Zille. Ja. En sy is maar baie omstrede op Twitter. So sy het hom uitgehaal op sy spelling op een van sy tweets, maar hy het natuurlik teruggekap en gesê ons moet vergeet my spelling, ons moet fokus op die feit dat ons moet deel met ons rassekwessie in Suid-Afrika. Ja. Ek weet Chris Kamiden het ook glad nie hiervan gehou nie. Adam Tass het ook 'n paar tweets uitgestuur. En soos ek gesê het, Suid-Afrika was maar verdeeld op hierdie kwessie en ek dink ons is nog nie gemaklik genoeg dat ons soort van die erns van bekendes wat opinie lig op politiek of ras neem nie. So ek dink dis my moeilik want ek dink dis tog hulle platform om te gebruik, ja. Maar dis altyd vreemd hoe ek sien dat mense dit nie altyd reg opvat nie. Ja, wel kyk, as jy nou die storie kyk en mense het nog altyd gesê, jy weet, Helen Zille is altyd aan die verkeerde kant. Of sy sit haar voet in haar mond elke keer as sy praat op Twitter. En dit het nog gebeur met hierdie storie. Ja, ek dink veral vir haar en vir iemand van wat sy doen, om te sê en om te fokus op spelling is maar regtig kleinlik, dink ek. Ja. En dis kom mense glad nie daarvan gehou het nie. Baie Suid-Afrikaners was natuurlik baie beïndruk met Danny Kaye dat hy sy platform gebruik. Maar ek dink soort van die wit Twitter gebruikers het maar 'n bietjie aanstoot geneem op hierdie tweets wat hy uitgestuur het. Kom ons bly by musikante en hier is een wat ek nou aan wil vat is die plaaslike musiekkonsert wat ook in omstredigheid gedompel is. Wat sê die tweets toe? Ja, so basies wat hierdie week gebeur het, Afrikaans is groot, is hierdie mega-konserte wat sowat honderde duisende mense bymekaar bring om Afrikaanse musiek te vier. Hulle het natuurlik groot borge. Ek dink Channel 24 het vroeër van dese week 'n soort van ondersoek ingeplaas en daar was 'n paar tweets wat bevraagteken het hoekom die borge betrokke is by 'n event wat Steve Hofmeyr een van die hoofsangers is. Nou ons weet natuurlik Steve Hofmeyr is 'n omstrede figuur. So 'n paar jaar gelede het hy op sosiale media tweets uitgestuur wat sê dat swart mense eintlik die argitekte van apartheid was. Dit het glad nie goed gesit met baie mense nie en dis net een van die dinge wat hy gesê het en obviously ons weet met Steve Hofmeyr en die rasseverhoudings in Suid-Afrika dit raak moeilik. So daar was 'n vergrootglas op borge hierdie week. En wat MTM toe besluit het, hulle het besluit om te onttrek. En dit het groot mirakas veroorsaak. Ek dink dit het ook die blikkie oopgemaak en ek dink ons moet kyk hoe dit uitspeel oor die volgende paar weke en maande, veral met borge en konserte en omstrede figure en waar hulle kies om hulle geld te spandeer. Nou as die borge nou uitgetrek uit die Afrikaanse groot konsert, kan dit nog voortgaan sonder 'n borg? Ja, so hierdie het basies gebeur laat in die week. Ek dink hulle het Vrydag besluit hulle gaan onttrek. Hulle het wel gesê hulle gaan die res van hulle borgskappe review met die Afrikaanse groot en die Koleski groep. Maar ek dink dit sit maar maatskappye in 'n moeilike posisie want Steve Hofmeyr gaan nie ophou sing nie. En mense soos hy gaan nie ophou optree nie. En obviously soos jy noem, daar kort geld om hierdie konserte bymekaar te sit. En as Steve Hofmeyr nie daar is nie, gaan daar baie mense is wat nie konsert toe gaan nie. Ja, ek weet ek vermoed ons gaan nog dalk 'n bietjie van 'n boikot van MTM sien van 'n paar Steve Hofmeyr fans die volgende paar dae. Alraai, dan beweeg ons aan en natuurlik praat Suid-Afrikaners ook oor beerdkrag en baie is nie net hulle praat nie net daaroor, hulle is baie bekommerd daaroor. Ja, en baie mense is moedeloos. Ek dink hierdie naweek het dit my persoonlik hard getref. Want daar was ontsettend baie beerdkrag. Dit was fase 3, dit was opgradeer na fase 4. Daar was 'n groot probleem met
imports van Mosambiek en baie mense het natuurlik hulle ongelukkigheid hiermee op sosiale media gedeel. Die groot gesprekke wat basies op Twitter begin het rondom beerdkrag is die feit dat mense nou soort van beïnvloed word in klein besighede want hulle kan nie operate nie. So dit maak dit moeilik en dit obviously beïnvloed hoe hulle geld maak en as mense nou kinders het, maak dit ook ontsettend moeilik. En ek hou van die tweets soos daai een byvoorbeeld, what kind of nonsense is this? Ja. So het 'n bietjie pret ook gehad met die Ja. Eskom storie. Maar nou, watter stories het op internasionale front baie groot gegaan op die hashtags en so? Soos jy dit vroeër genoem het, ek dink die groot storie van die week is natuurlik die moskee aanval in Nieu-Seeland. Ek het Vrydagoggend wakker geword met hierdie nuus en dit was aaklig. En dit was basies die sentiment wat op sosiale media gedeel was en dit was reg oor die wêreld. Ek dink die dodetal is nou by 50 mense is ook beseer. En jammer. Die interessante ding wat nou gebeur het, daar was baie video's en soort van media elemente wat gedeel was op social media wat natuurlik Facebook en Twitter afgehaal het. Want mense stel belang en mense wil weet, maar ek dink dis ons moet sensitief wees wanneer ons met hierdie issue praat. Baie mense het hulle meegevoele op sosiale media gedeel en dis almal van bekendes, politieke figure van reg oor die wêreld. En dis regtig hartseer om te sien dat so groot ding gebeur en soos julle genoem het, dit gaan maak dat ons fokus op hoe ons met soort van wetgewing en gewere en immigrasie, want ek weet, dis bring my nou die volgende punt, een van die politieke figure in Australië het basies gesê, die moskee aanval was as gevolg van immigrasiewetgewing, dat soveel moslimmense in Nieu-Seeland kon gaan bly, en dit het obviously baie mense kwaad geraak. Is dit hoekom hy eier op sy gesig gekry het? Yes. Wat het gebeur toe? So, daar's 'n video wat die rond is doen op sosiale media. 'n Tiener het tydens 'n perskonferensie agter hierdie politieke figuur gestaan en hy het 'n eier in sy hand gehad en hy het sy selfoon in sy ander hand gehad en hy het terwyl hierdie politieke figuur basies praat op kamera 'n eier op sy gesig gegooi. En toe wat hierdie politieke figuur te doen, hy slaan hom toe deur die gesig. Sy naam is actually Fraser Anning en hierdie ding was versprei soos 'n veldbrand op sosiale media en ek dink mense was net bly dat hy eier op sy gesig gekry het want hy het maar daai aaklige en omstrede stellings gemaak. Nou dan natuurlik as ons kyk na Twitter, altyd is daar humoristiese gebeure en natuurlik ook wat die lagspiere bietjie kan prikkel ook. Wat was die week se lagspiere prikkel? Ek seker jy het dit gesien aan die begin van die week het ons Woolies Water Challenge gehad. Oh yes, ja. En dit was fenomenaal om te sien. Almal het betrokke geraak van verskillende agtergronde. So basies wat dit is, 'n groep seuns, tienerseuns het 'n bottel water gaan koop by Woolworths en hulle het 'n video gemaak wat demonstreer hoe hierdie water basies jou aksent kan verander. En dit maak dat jy 'n bietjie mooier praat en 'n bietjie meer elegant praat, exquisite. Soos ons kan sien, en almal het betrokke geraak. So ons het verskillende weergawe van hierdie challenge gesien. Baie mense het obviously die water gaan koop en begin baie hoë Engels praat. En ons het ook 'n reverse gesien, want baie wit mense het die water gaan koop en begin Zulu praat en Xhosa praat. En dit was lekker om te sien hoe die krag van sosiale media regtig goed kan doen vir 'n handelsmerk. En ek dink hoe Woolworths dit hanteer het, want hulle het basies dit omarm en hierdie seuns ge-invite vir allerlei spoils and treats. En dit is lekker om te sien dat hulle regtig kon beheer neem oor hierdie trend wat regtig lekker was. Was dit natuurlik? Want baie mense sê, maar weet jy, die eerste ene lyk natuurlik, maar die wat volg daarna lyk nie meer, dit lyk nie meer so natuurlik nie. Is dit miskien gekoop deur Woolies of nie? Nee, hierdie was 'n oorspronklike original idea. Ek dink, soos ek gesê het, hulle was regtig goed met hoe hulle soort van beheer geneem het van die narratief. En ek dink dit gaan hulle regtig help om soort van 'n nuwe kliëntel te kry. Ek dink baie mense wat dalk nie Woolworths water kom bekostig nie, sal nou kan belangstel om water te gaan koop. Kom ons praat oor goed voel tweets. Wat is die week se goed voel tweet en wat kan ons nou kyk vorentoe in die week? Wat gaan volgende week gebeur? Ek dink die lekker ding is nog steeds die Woolies Water Challenge. Dit is 'n lekker lag oomblik en almal kan betrokke raak, oud en jonk. Die MTM storie en borge gaan regtig die storie wees wat ons plaaslik moet ophou, want dit gaan regtig 'n vergrootglas daarop plaas en dan ons natuurlik wil ons op hoogte bly van wat gebeur het met daai Nieu-Seeland moskee aanval. As ons nou weer kyk dat daai Woolies Water, daar was natuurlik ook die Indiër weergawe wat deurgekom wat ek verskriklik geniet het. So almal maak 'n weergawe van hierdie Woolies Water. Ja, en ek dink dis die sukses van hierdie trend. Dit is so
versatile dat enigiemand kan betrokke raak. Soos ek genoem het, dit het begin met 'n groep seuns wat begin Engels praat het, maar ons het die reverse gesien en soos jy gesê het, Indiese groepe doen dit. Dit sal interessant wees om te sien of hierdie soort van trend bietjie optel buite Suid-Afrika. Maar dit was regtig lekker. Ek dink selfs ek moet nou 'n water challenge gaan doen hierna. En sê vir my, ons weet nou natuurlik daar's die Zondo-kommissie en 'n klomp goed wat daar uitkom, so dit het nie vreeslik baie getrend soos die ander goedetjies vir Nee, ek dink die groot gesprekke was natuurlik die soort van bekendes en wat daaraan gaan. Iets anders wat my oog opgeval het was die internasionale storie wat soort van Hollywood geruk het. Felicity Huffman, ons ken haar van Desperate Housewives en 'n paar baie suksesvolle flieks. Sy was betrokke in 'n universiteitstoelatingsbedrog skema, want sy het basies geld spandeer om te verseker dat haar dogter 'n toelating kry by 'n college en dit het uitgelek en mense was regtig ontsteld. So sy gaan ek dink later Maart in die hof verskyn met 'n paar ander bekendes wat basies hulle platform en hulle geld misbruik het om hulle familie te bevorder. Ronaldo, baie dankie dat jy kom inloer het hier by ons. Groot plesier. Dit was Ronaldo Swap, die hoof van digitaal by Jacaranda FM. En daarmee roep ons halt. Geniet die laaste bietjie van die naweek.